Ons groet ook elkeen wat dan nou elektronies by ons oggenddiens aansluit vandag. Mag elkeen van ons ook vandag deur God getroos word. Mag ons deur hom toegerus word en mag ons sy seën in oorvloed beleef. Kom ons word nou stil voor die Here, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, aan U kom toe al die lof en die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Omdat U waarlik God is. Al die afgode in hierdie wêreld kan hoegenaamd nie eers met U vergelyk word nie, want hulle bestaan nie. Dis alles skepsels wat deur mense uitgedink is, deur mense gemaak is. Maar niemand het U gemaak nie. U bestaan van ewigheid tot in ewigheid. En U openbaar Uself aan ons as die Vader, Seun en Gees wat die wêreld so lief gehad het, dat U mens geword het, sodat elkeen wat in Christus glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En omdat U ons verlosser en saligmaker is, die een wat ons sondes vergewe, wat ons siektes genees, wat ons troos in ons hartseer en in ons verlange, bring ons aan U vanoggend lof en eer, en aanbid ons U. Ons wil U naam groot maak, want U is heilig. U heiligheid is sonder grense en sonder perke. U almag is onmeetbaar groot. Dankie dat U ook vandag persoonlik hier by ons teenwoordig is. Dat ons deur U Heilige Gees wat in ons woon, U teenwoordigheid kan ervaar en kan beleef en kan weet, U sal ons nooit alleen los nie en ons nooit in die steek laat nie. Ons loof U daarvoor. Ons bid dat U deur die woord en deur die Gees ook vandag met elkeen van ons sal praat en dat U vir ons 'n boodskap sal gee. 'n Boodskap wat ons regtig nodig het. 'n Boodskap wat ons harte aanraak. 'n Boodskap wat ons toerus om U met dankbare toewyding te dien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Maatjies, vanoggend het Luigi saam met my gekom. Luigi Bertorelli, hy is ons die Italianer daar in Amerika taksies gery het voordat hy Suid-Afrika toe gekom het. Goeiemôre Luigi, hoe gaan dit? Buongiorno. My wêreld, Luigi, jy klink vandag nie heeltemal lekker nie. Wat is fout, jong? I am longing for all the beautiful ladies in America. I miss them so very much. Dis interessant. So jy gaan nie eers vandag enige iemand serenade nie. I don't feel like serenading. I feel like crying. Don't you feel like crying? Ja, ek is nie lus om te huil nie. Kom as jy lus om te huil? I miss Tamala and Rita and Erika and Jessica and Jennifer. Oh, I miss Jennifer. She was so beautiful. Sjoe, maar jy klink droomverlore en verlangend vandag, jong. Miskien moet jy 'n bietjie Jim Reeves se musiek luister. I love Jim Reeves. Ja, miskien sal jy 'n bietjie sy musiek moet luister. Dis ook musiek van verlange en van hartseer. En ja, mense voel maar partykeer so, jong, as 'n mens na iemand verlang en as 'n mens iemand mis. Maar ek dink ons het net die regte gedeelte wat ons vandag uit die Bybel uit kan lees. I would be so happy to hear something good that makes me feel a bit better. Ja, nee, goed, kom sit hier agter. Ons hoor wat wil die Here deur sy woord vir ons sê daaroor. Ja, geliefdes, vandag se tema is verlange wat seer maak. Dis nie 'n lekker verlange nie.
Dis wanneer jy droomverlore sit en dink aan iemand wat ver van jou af is, en wat jy in jou hart eintlik pyn ervaar wanneer jy aan die persoon dink, en wanneer jy by jouself dink, maar ek mis jou so baie, amper so Sonja Harold gesing het, o ek verlang na jou. Om na iemand te verlang, is jou hart se manier om jou te herinner dat jy lief is vir hulle. Dis hoekom 'n mens verlang. Om jou te herinner aan jou liefde vir daardie persoon na wie jy verlang. En partykeer maak verlange regtig seer. Dis nie 'n lekker emosie nie. Dit kan partykeer 'n aaklige emosie wees. En vandag se skriflesing kom uit Filippense. Filippense word deur baie mense genoem die blydskapbrief. Maar ek dink dit sou ook die verlangebrief genoem kon word. Ons lees in Filippense 1 vers 8, waar Paulus vir die gemeente in Filippi skryf, God is my getuie. Hy weet hoe ek na julle almal verlang met die liefde van Christus Jesus in my hart. Daar's niemand anders wat jou verlange ken soos wat God dit ken nie. Daar's niemand anders wat weet presies hoe jy voel soos wat God weet nie. Net hy weet hoe groot is jou verlange en jou gemis. En hierdie verlange van Paulus is 'n verlange na sy gemeentelede en is 'n verlange wat hy het met die liefde van Christus Jesus in sy hart. Dis Jesus liefde waarmee hy verlang. Dis 'n groot verlange. Ons lees ook in hoofstuk 4 vers 1 waar hy skryf, daarom my broers moet julle vas staan en getrou bly aan die Here. En dan sê hy weer, ek het julle baie lief en verlang na julle. Julle is my blydskap en my kroon. Hy het die gemeente baie lief, hy verlang na hulle. Die gemeente is sy blydskap en sy kroon. Ons sou nou kon vra, maar waarom verlang Paulus so na die gemeente in Filippi? Hoekom het hy hierdie gevoel van gemis? Hierdie leegheid binne hom? Hierdie verlange om by die gemeente te kan wees? Maar ek gee gou vir die agtergrond. Filippi was 'n baie ou stad, wat eers as Krenides of Fonteinestad bekend gestaan het. En later is dit vernoem na Filippus II van Macedonië. Macedonië, 'n groot gebied in Griekeland van destyds. Filippus II was die pa gewees van Alexander die Grote. Nou, almal van julle het seker al gehoor van Alexander die Grote. Hy is een van die eerste, dalk die eerste nie, maar een van die groot wêreldoorheersers wat sy grondgebied vergroot het, aansienlik vergroot het, en wat die hele wêreld wou vergrieks. Wat almal geleer het om Grieks te praat, en selfs Grieks te lees en te skryf. En dis waarom groot dele van die Nuwe Testament, eintlik die hele Nuwe Testament, in Grieks geskryf is. Juis omdat dit die wêreldtaal van die tyd was, danksy Alexander die Grote. Filippi was welvarend, want daar was goud en silwermyne naby die stad gewees. Dit was geleë in 'n vrugbare, waterryke dal. En daarom kon hulle daar lekker boer en vooruitstrewend boer. Dit was geleë op 'n baie belangrike en bekende handelsroete na Rome. Die roete was genoem Via Egnatia. En daarom was dit 'n gesogte woonplek.
En baie van die keiserlike soldate het daar ook afgetree en dit het amper iets soos 'n militêre kolonie geword. Daar was nie baie Jode in Filippi nie. En daarom het Filippi ook nie 'n sinagoge gehad soos baie van die ander dorpe en stede in daardie omgewings nie. Sinagoge was Joodse kerke. Daar was net 'n bidplek gewees langs 'n spruit so 2 kilometer buitekant die stad. En dis waar Paulus vir Lydia, die purperverkoopster, ontmoet het. En dan lees ons in Handelinge die woorde. God het daar vir die woorde van Paulus voorberei. God het dus deur die Heilige Gees wedergeboorte in Lydia se hart bewerkstellig, sodat sy ontvanklik was vir die evangelie wat Paulus verkondig het. Sy was eintlik 'n Griek, maar sy het die Joodse geloof gehoor en aangeneem en in die God van die Ou Testament begin glo. Maar toe sy die evangelie van Jesus Christus hoor, het dit haar hele lewe verander. En ons lees in Handelinge 16, sy en haar hele huisgesin is gedoop. En daar by haar huis het die eerste Christelike gemeente ontstaan en begin groei, want sy het as getuie opgetree en was 'n ligdraer vir Christus gewees. En die kerk het groter en groter geword. Sy was die eerste lidmaat van die eerste Christelike gemeente daar. En die gelowiges het by haar huis aanbid. Filippi was die eerste gemeente wat Paulus op Europese bodem gestig het. Toe hy in Europa aankom, is die eerste plek waar hy aangedoen het, die stad Filippi, en dis daar waar hy vir Lydia ontmoet het. Dit was dus die heel eerste Christelike kerk in Europa. Paulus, en dan sê hy ook in die aanhef van hierdie brief, dat dit ook van Timoteus afkom, skryf hierdie brief uit die gevangenis. En daar word nou baie gespekuleer by watter gevangenis dit nou was, want hy was verskeie kere in die tronk. En die mees waarskynlike is dat dit in Rome was. Want hy skryf in Filippense 2 dat die einde van sy lewe naby is. En dit was dan nou ook so gewees, want na sy gevangenskap in Rome is hy dan nou ook die doodstraf opgelê. So dis ongeveer so 60 tot 64 na Christus, met ander woorde so 30 jaar omtrent na Christus se kruisiging, wat Paulus dan nou in die tronk was in Rome en hierdie brief geskryf het. Die gemeente in Filippi was die enigste gemeente wat op 'n tasbare wyse vir Paulus onder hulle sorg geneem het. En selfs vir Epafroditos, 'n Griek, gestuur het om hierdie tasbare bewys van hulpverlening van hom te verleen. Ek het in die verlede al vir u gesê, as iemand daar in die tronk is, het hulle nie soos vandag menseregte gehad nie. Hulle het nie vir jou kos gegee nie. As iemand van buite af nie vir jou kos deur die tralies gegooi het nie, het jy nie kos gekry om te eet. As iemand jou nie versorg het nie, het jy nou maar daar gekrepeer van jou ellende totdat jy gesterf het. Dit was aaklige omstandighede. Was nie lekker nie. Maar die gemeente in Filippi het daar hulle self oor Paulus ontferm en vir hom gesorg. En Paulus het hierdie selfs finansiële hulp wat hulle ook vir hom gegee het hy in ontvangs geneem. Juis omdat Filippi so 'n welvarende stad was en in staat was om finansiëel tot sy lewensonderhoud te kon bydra. Baie van die ander gemeentes was arm en hulle kon nie, maar Filippi was ryk genoeg om dit te kon doen en Paulus het dit dankbaar aanvaar. Paulus verlang dus na die gemeente omdat hy hulle liefhet met die liefde van Jesus in sy hart. En hy nie by hulle kan wees nie. Hy sit in die tronk. Hy sou eerder by hulle wil wees om aan hulle die evangelie te verkondig, om hulle te onderrig in die woord van die Here, maar nou sit hy daar in die tronk. Hy is ver van hulle af. Hy mis hulle en hy verlang na hulle. Verlange is nie 'n onbekende, vreemde gevoel. Ek dink nie daar's iemand wat vandag in hierdie kerk sit of na hierdie boodskap luister,
wat nie al een keer in sy lewe na iets of iemand verlang het. Selfs al is dit die verlange na 'n hondjie of 'n katjie wat gesterf het. Dis nie vir ons 'n vreemde gevoel. Ons weet wat verlange is. Ek hoef dit nie te beskryf nie. Dis iets wat baie wyd verspreid voorkom. Alle mense, glo ek, ervaar een of ander tyd in hulle lewe 'n gemis en 'n verlange. Daar is baie min mense wat nie al iemand wat hulle liefhet aan die dood afgestaan het. En soos ek nou net gesê het, dit kan selfs 'n troeteldier wees. Dit kan 'n man wees, 'n vrou wees, kan 'n ouer wees. Een van die moeilikste goed, dit kan 'n kind wees. En daardie verlange kan soms oorweldigend wees. Net so is daar baie min mense wat nie familie, kinders, vriende of ouers het wat in ander lande woon. Dit maak amper nie saak met wie jy praat nie. As jy met iemand praat, dan ken hulle iemand wat iemand het wat in 'n ander land woon. En as ek nou vandag vra julle met hande opsteek, wie van julle se kinders woon in ander lande, dan moet ek my hand ook opsteek. En daar's baie ander wat saam met my hulle hande gaan opsteek. Wie se ouers, broers, susters, vriende, neefies, niggies, familie woon iewers oor see en mens verlang na hulle. Met 'n verlange wat seermaak. Dis nie vir ons 'n vreemde verskynsel as Suid-Afrikaners. Suid-Afrikaners ken verlange. Verlange wat seermaak. Ek het al gesê, Oliver Tambo se vloere word nie met water gewas nie. Dit word met trane gewas. Myne lê op daar. En daarom kan verlange dikwels 'n emosie wees wat regtig baie, baie diep seer kan maak. Hoe het Paulus hierdie verlange wat hy ervaar en beleef het, hanteer? Wat het hy gedoen om hierdie verlange waaroor hy skryf, wat vir hom 'n realiteit was, wat ook 'n emosie was wat seer gemaak het, om dit vir hom so 'n bietjie makliker te probeer maak? Nou wil ek jy uitnooi, gaan lees 'n slag weer Filippense, van hoofstuk 1 tot by hoofstuk 4. Jy moet die hele brief gaan deurlees. Sommers so in een sitting. Maak vir jouself tyd om dit te doen. En dan sal jy sien dat al hierdie goed waaroor ek nou vandag gaan praat, in daardie brief voorkom. Ek gaan oor die hele brief gesels met u. En oor goed wat hy in hierdie hele brief geskryf het. Ons het nie tyd om die hele brief nou saam te lees nie. Maar ons gaan so voelvlug oor hierdie brief neem. Die eerste belangrike ding wat 'n mens raak sien wanneer jy Filippense lees, is Paulus se fokus op blymoedigheid. 14 keer skryf hy in hierdie brief oor sy blydskap en oor die gemeente se blydskap. En een van die bekendste verse wat ons seker almal uit ons kop uit ken, ons het by die CSV ook die liedjie gesing, verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle, Filippense 4 vers 4. Dis soos 'n refrein in hierdie brief. Paulus sit nie daar en fokus op sy omstandighede nie. Hy dink nie aan homself jammerhartig as 'n smart praat, as iemand wat daar in die tronk sit, tussen die rotte en die vuil water, sonder sanitêre geriewe, sonder dat hy kos het om te eet. Hy dink nie daaraan nie. Hy fokus op blydskap, blymoedigheid, vreugde. En hy fokus op dankbaarheid. Hy dink aan die dinge wat hy het waarvoor hy dankbaar kan wees.
Tel jou seëninge, tel hulle een vir een, het ons in die Halleluja lied altyd gesing. En jy sal besef wat God jou alles verleen. En sê vir hom dankie daarvoor. Dis waarop hy gefokus het. Hy het gefokus op Christus en op Christus se verlossingswerk. En hy vertel ook daarvan weer in hierdie brief, en hy beklemtoon dit, want daar was dwaalleraars ook in hierdie gemeente gewees, waar die gemeente ook van verkeerde goed wou oortuig. En hy waarsku teen die dwaalleraars, en hy sê fokus op Christus, op sy verlossingswerk. Paulus het gefokus op die geleenthede wat hy het om die evangelie te kan verkondig, aan die medegevangenes, die mense saam met hom in die tronk, aan die keiserlike wag, wat daar buite staan en wag oor hom en die ander tronkbewaarders. Hy vertel hulle van Jesus, en hy sien dit as 'n geleentheid raak om hulle daarvan te kan vertel. Want as hy nie in die tronk was nie, sou hy hulle nie ontmoet het nie, en sou hy hulle nie van die evangelie kon vertel het nie. Hy kyk daarna. Hy fokus nie net op sy pyn en sy seer en sy verlanging. Hy fokus op die geleenthede om die evangelie te verkondig. Hy fokus ook op wederwysige voorbidding. Hy vertel vir die gemeente hoe dat hy vir hulle bid. En hy vra ook vir hulle om vir hom te bid. Gebed speel 'n baie belangrike rol in Paulus se lewe. Want hy weet, dit is die band wat ons aan God verbind. Dis hoe ons met God kommunikeer, en dis hoe hy met ons praat, en ons met hom praat. En dis hoe 'n mens al die goed wat jy hier in jou hart ervaar en beleef, al jou pyn en jou seer en jou verlange, vir hom kan vertel, vir hom kan gee. Hy fokus op die ewige lewe as einddoel. Hy skryf, al is die lewe vir my kosbaar, ag ek dit van geen belang nie, ek wil maar net my lewenstaak klaarmaak in Galasiërs. En hier in Filippense praat hy daarvan, as hy sê, hy gee nie om of hy lewe en of hy sterwe nie. Hy weet, die einde is naby. Maar vir hom is die lewe Christus en die sterwe wins. Hy sê dit sou baie beter wees vir hom as hy sou sterwe en by Christus wees, want hy verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees. Maar hy verlang ook na die gemeente. En hy sou ook graag nog hier wou wees om vir hulle tot seën en tot diens te wees. So hy het daar 'n tweestryd, maar hy fokus op die ewige lewe as die einddoel van alles. Hy fokus op sy verbondenheid aan Christus, ook in en deur sy lyding. Sy verbondenheid aan Christus deur sy geloof, is hy aan Christus vasgemaak, aan Christus verbind. En as Christus dan gelei het, dan moet hy as Paulus, wat volgeling van Christus was, nie daaroor kla wanneer hy ook ly nie. Met dankbaarheid sê hy dat dit vir hom 'n voorreg is om ter wille van Christus te kan en te mag ly. Paulus fokus ook op onselfsugtigheid. Hy praat nie net oor homself en sy eie situasie en sy eie swaar kry nie. Hy fokus ook op die behoeftes van ander. Ook die behoeftes van die gemeente. En ook die onselfsugtigheid van die gemeente, omdat hulle na hom toe uitgereik het en hulle hom ondersteun het, finansiëel en materieel en ook by wyse van voedsel en ander behoeftes wat hy gehad het. Hy fokus op die voorbeeld van Christus. Hy sê dieselfde gesindheid wat in Christus Jesus was, moet daar ook in ons wees. Hy het sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie beskou het as iets wat hy moet aan vasklem nie, maar dit alles prysgegee het, die gedaante van 'n slaaf aangeneem het en mens geword het, en vir ons gelei het en gesterf het. So daardie nederige gesindheid van Christus, daardie selfopofferende liefde van Christus, sy voorbeeld moet ons navolg, en Paulus probeer dit ook doen, hy fokus daarop. Hy fokus daarop om 'n ligdraer vir Jesus te wees,
En hy moedig die gemeente aan, dat hulle ook ligdraers moet wees, wat hulle lig vir die Here moet laat skyn. Dit is om die evangelie te verkondig. Hy fokus op moontlike besoeke. En hy sê hoe graag hy hierdie gemeente weer sou wou besoek. As hy net 'n kans kry om uit die tronk uit te kan kom, sal hy baie graag hulle weer wil besoek. So elke moontlike besoek is iets om na uit te sien. En hy fokus daarop. Hy fokus ook op volharding. Hy praat daarvan hoe dat hy as Jood gedink het dat dit wonderlik is om besny te wees, om die wet te onderhou, om 'n fariseer te wees in sy wetsopvatting, om by Gamaliel te kon leer. Maar hy sê nou dat hy Christus leer ken, dit is al daardie goed wat hy gedink het belangrik is, van nul en geen waarde nie. Hy skryf want om Christus Jesus as Here te ken oortref alles in waarde. En hy sê daarom maak hy hom los van die dinge wat agter hom is en strek hy hom uit na die dinge wat voor lê. En hy hardloop soos 'n atleet wat sy doel wil bereik, wat die wenpaal wil bereik. En hy wil volhard daarin. Hy wat al reeds 'n burger van die hemel is, wil al reeds as burger van die hemel leef. En hy wil volhard totdat hy sy volle burgerskap in ontvangs kan neem en vir ewig by God kan wees. Volharding en gehoorsaamheid, groei van geloof en om op die regte pad te bly. Hy fokus op geestelike groei. Hy sê hy wil Christus al hoe meer syne maak, omdat Christus Jesus lankal reeds vir hom wat Paulus is, syne gemaak het. Hy wil meer en meer word soos Jesus, soos wat Piet Smit ook sing in daai pragtige lied van hom. Hy fokus op geestelike groei, om sy geloof te laat sterker word. Hy fokus op gebed, eerder as bekommernisse. Hy sê, moet oor niks bekommerd wees nie. Maar maak in alles julle begeertes met gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. So in plaas daarvan om te fokus op die goed wat jou laat worry, wat jou laat verlang, wat jou seer maak, wat negatiewe emosies by jou bewerkstellig, fokus liewer op gebed. En doen dit met smeking en met danksegging. Hy fokus ook op die vrede wat God gee. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Die vrede wat ons het omdat Christus vir ons die prys betaal het, sodat ons in vrede met God kan lewe en ons sy vrede in ons harte kan hê. Vrede wat vir ons ook gemoedskalmte kan gee wanneer ons hier binnekant aan flarde geskeur is deur ons verlange. Hy fokus op die positiewe. Hy sê verder alles wat waar is, alles wat rein is, alles wat edel is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet jy jou gedagtes rig. En God wat vrede gee, sal by jou wees. So moenie fokus op die negatiewe emosie, op die negatiewe gedagtes, die verlange, die pyn, die seer nie. Fokus op die positiewe, die dinge in die lewe waarvoor jy kan dankie sê, die seëninge van God, die wonderlike dinge, die mooi dinge. Hy het ook gefokus daarop om vergenoegd en tevrede te wees. Hy sê hy weet wat dit is om swaar te kry. Hy weet wat dit is om gebrek te ly. Hy weet wat dit is om honger te wees. Hy weet wat dit is om skibreek te ly, maar hy weet ook wat dit is om genoeg te hê. Van alles het hy genoeg ondervinding. Maar hy het geleer om te midde van die goeie en die slegte vergenoegd te wees, tevrede te wees, dankbaar, tevrede. Sien, wanneer jy die vrede van God in jou hart het, is dit ook vir jou moontlik om tevrede te kan wees. Tevredenheid, sê Paulus vir Timoteus,
Dis die grootste rykdom. Hy sê daar's baie mense wat probeer om uit godsdienst uit geld te maak, en hulle jaag geld na, want hulle is geldgierig. En dan sê hy, dit is nie wie jy moet wees. Hy sê die grootste rykdom is as jy tevrede is met wat jy het, en as jy daarvoor dankbaar is. Paulus het dit ook geweet. Hy het dit ook self ervaar en beleef. Hy was tevrede met sy omstandighede, al was hy in die tronk, al was hy ver van die gemeente af, en hy het op daardie tevredenheid gefokus. Hy het gefokus op die versekering, dat hy tot alles in staat is deur Christus wat hom krag gee. Hy weet wat swaar kry is, hy weet wat lyding is, hy weet wat dit is om ook die goeie te ervaar, maar in alles is hy tot alles in staat deur Christus wat hom krag gee. Christus wat hom help, ook met sy verlange, ook met sy pyn en sy seer. Hy fokus dankbaar op God se voorsiening, wat ook deur die gemeente na hom toe gekom het. Hy is dankbaar teenoor die gemeente, maar ook dankbaar teenoor God. En hy sê vir die gemeente, julle dankoffer wat julle vir my gegee het, is eintlik 'n manier waarop julle deelneem aan my werk. So elkeen wat tot bekering kom deur my getuienis, kom eintlik ook tot bekering deur julle getuienis en deur julle dankoffers wat julle gegee het. So julle dankoffers is 'n seën wat die evangelie versprei. Deur met eerbied fokus hy dan ook in die laaste gedeelte op God. God aan wie die heerlikheid behoort, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Hy fokus nie op homself nie. Hy kyk nie na die tronk se mure en die tronk se deure en die tronk se tralies nie. Hy kyk nie na sy hongermaag nie, hy kyk nie na sy rotte in die tronksel nie, hy kyk nie na die medegevangenes nie, hy kyk nie na sy verlange in sy hart, verlange wat seer maak nie. Sy oë is gerig op God, aan wie die heerlikheid tot in ewigheid behoort. Maar daar was ook sekere praktiese dinge wat Paulus gedoen het. Ja, sy fokus was reg, en dis baie belangrik. Maar daar is ook praktiese goed wat 'n mens moet doen. En een wat Paulus gedoen het, was om hierdie brief aan die gemeente na wie hy verlang te skryf. Om kontak met hulle te maak en te sê, maar ek verlang na julle, ek is lief vir julle, ek is nog steeds daar vir julle, en dankie dat julle ook daar is vir my, en vir alles wat julle vir my gedoen het. Praktiese goed. Hy het kontak gemaak met die gemeente en hy het dit behou. Al was hy in die tronk gewees. Hy het ook goeie boodskappe oorgedra deur mense wat heen en weer gereis het, wat goed vir hom gebring het en weer teruggegaan het na die gemeente toe. Hy het vir hulle gesê, stuur groete, en hierdie persoon stuur ook groete, Timoteus stuur ook groete. So die groete boodskappe wat oorgedra word, is 'n praktiese manier om die verlange so bietjie ligter te maak. Die gemeente het vir Epafroditus na Paulus toe gestuur daar in die tronk. En toe hy daar kom, toe is Epafroditus baie siek gewees. Hy was dodelik siek. Hy het by die dood omgedraai. Paulus het ook vir hom gebid en hy het weer gesond geword. En Paulus sê, ek stuur hom weer na julle toe terug. Ek weet hoe bekommerd julle was toe julle gehoor het dat hy so siek was. Dat julle hom ook gemis het, na hom verlang het. Maar nou gaan hy gesond weer na julle toe terug. Hy wil nie regtig van my af weggaan nie, want hy wil hier bly om my te ondersteun. Maar ek dink is beter dat hy daar is by julle. Want julle het hom nodiger as wat ek hom nou het. So hy stuur vir Epafroditus terug. Hy stuur ook vir Timoteus na hulle toe, om die evangelie aan hulle te gaan verkondig, om die woord daar te gaan bedien, om hulle predikant te wees. Die jonge Timoteus wat hy gementor het.
En nog iets wat hy prakties gedoen het, was om voortdurend vir die gemeente te bid. By die Here vir hulle te pleit. En hy sê, elke keer as ek bid vir julle, dan dink ek aan julle met blymoedigheid en dank ek God vir julle geloof en vir julle liefde en vir julle hoop. Nou is die vraag, maar hoe kan ons wat ook verlange ervaar, verlange wat seer maak, na geliefdes wat nie meer hier is nie, geliefdes wat ver is, iemand wat ons regtig mis, ons baie na verlange wat seer maak, hoe kan ons dit beter hanteer? Ons moet probeer om nie obsessief te fokus op die gevoelens van die verlies, die gevoelens van verlange en die gevoelens van gemis nie. As jy obsessief daarop fokus, gaan dit jou onderkry. Want jy gaan nie die hele tyd dink aan jou verlies. Dink aan hoe groot jou verlange is. Dink aan hoe groot jou gemis is. En dit gaan aanhou seer maak. Dit gaan jou nie help nie. Jy gaan nie beter word of beter voel nie. Ons moet hard daarin werk om op dieselfde belangrike goed te fokus waarop Paulus ook gefokus het. Ons moet ons fokus skuif, weg van die negatiewe emosies, na dankbaarheid, blydskap, Christus, voorbidding, evangelie verkondiging, onselfsugtigheid, God se vrede, volharding, geestelike groei, tevredenheid en al die ander dinge waarvan ons ook gehoor het en waarvan ons lees in hierdie brief. Het is beter om daarop te fokus, want dit maak 'n mens baie meer produktief in God se koninkryk. Dit maak dat jy nie net vir jouself beter voel nie, maar dat jy ook uitreik na ander en ook hulle verlange verlig en verbeter. En dan moet 'n mens ook laastens praktiese planne maak, om kontak te maak en kontak te bou. Praktiese planne, ja, ons is bevoorreg, ons het vandag WhatsApp, daar was destyds Skype, en daar's nou Teams en Zoom, en allerlei maniere, waarop ons met mekaar in die vreemde en die verre buiteland kan kontak maak. Praktiese maniere kan 'n mens met mekaar in verbinding bly. Dit is belangrik om dit te doen. Mens moet dit op 'n gereelde basis doen. En nou sal jy vir my sê, maar wat van die mense wat gesterf het? Ek kan nie met hulle Skype of Zoom of Teams of WhatsApp nie. Ek mis hulle. Ek verlang na hulle. Hoe kan ek met hulle kontak maak? Ja, dis 'n moeilike een. Daar's nie 'n maklike antwoord vir daai vraag. Maar ek dink 'n praktiese ding wat 'n mens kan doen, is jy kan 'n briefie skryf, geadresseer aan die persoon. En jy kan bidend vir die Here vra om die boodskap aan die persoon oor te dra. En alhoewel jy nou nie van die persoon af direkte kommunikasie en antwoord nou gaan kry, gaan jy in die hiernamaals dit wel weer kry. En dis hoekom dit belangrik is om te fokus op die ewige lewe, om te fokus om op die regte pad te bly, sodat ons mekaar in die hiernamaals weer kan sien. En dis die wonder van die hiernamaals. In die hiernamaals is daar nie meer verlange nie. Daar is nie meer gemis nie. Daar's nie meer trane nie. Daar's nie meer hartseer nie. En dan is ons by mekaar. Alhoewel dit in alle rolle gaan wees, is ons weer by mekaar. Dis my gebed. Ons Hemelse Vader, vir elkeen wat getuister word deur verlange en gemis, sal leer om te doen wat Paulus gedoen het.
om die fokus te verskuif, weg van die verlange en die gemis af, na die positiewe, na die blymoedigheid, na die dankbaarheid, na God, na Christus, die ewige lewe. Mag hy vir ons praktiese hulpmiddels gee, sodat ons met mekaar in verbinding kan bly. En mag hy dit vir ons moontlik maak, vir die wat kan, om ons geliefdes wat ver van ons af is, te besoek, op 'n gereelde basis, om ook daardie manier die verlange te kan oorwin en te oorkom. Mag sy genade vir ons genoeg wees. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons weet dat ons vol blydskap en dankbaarheid moet wees. Maar dit is partykeer vir ons moeilik, veral as ons verlange ervaar wat seer maak, veral as ons gemis groot is. Maar dankie Here dat U genade vir ons genoeg is. En dankie dat ons kan fokus op positiewe dinge. Dat ons kan besig bly met ons werk as getuies van U in U koninkryk, as U ligdraers. Dankie dat ons die beste gebruik kan maak van elke geleentheid wat ons het. Om te volhard in ons geloof en om te groei in ons geloof. En om U te dien met ons hele hart, siel en verstand en om U lief te hê en ons naaste soos onsself. Here, en vir ons wat werklik worstel om dit reg te kry, bid ek dat U vir ons die krag daarvoor sal gee. En dat U vir ons sal help om praktiese maniere raak te sien van goed wat ons kan doen om ons hiermee te help. So kom bid ons ook, Vader, vir elkeen wat siek is. En besonder dink ons aan Paul Ernst se dogter Vanessa, wat 'n baie groot operasie ondergaan het en nog baie swak is. Wat ook worstel met siek kinders. Ons vra, Here, dat U ook daar genadig sal wees en genesing sal bring soos wat dit U wil is. Ons bid vir Rietjie se sussie, Annetjie Fourie, wat ook baie ernstig siek is. Here, ons weet dat U 'n plan en 'n doel met alles het. En ons vra dat U ook by haar sal wees, dat U ook vir haar sal help, en dat U ook vir haar verlossing vir haar omstandighede sal gee soos wat dit U wil is. Vader, so dink ons ook aan Rudy wat 'n groot operasie gehad het en moet aansterk, wat moet leer leef in die nuwe omstandighede, met die nuwe uitdagings. Ons vra dat U ook met hom sal wees. Ons bid vir Gert van der Walt wat 'n heupvervanging operasie moet ondergaan, wat vir meer as 'n jaar lank nog nie weer kon loop nadat hy geval en seer gekry het nie. Ons vra, Here, dat U ook daar genesing sal werk, dat U ook daar wonderwerke sal doen, dat U genade ook daar genoeg sal wees. En dan kom bid ons vir elke weduwee, vir elke weewenaar, vir elke kind wat 'n ouer aan die dood afgestaan het, vir elke ouer wat 'n kind aan die dood afgestaan het, vir elke persoon wat iemand het wat ver van hulle af is na wie hulle verlang. Wees ons genadig, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jy het nou geleentheid om die Here te dien met die dankoffers. En daarna gaan ons afsluit met lied 183, 'n lied wat sê verbly jou in die Here. En Elna gaan nou vir ons die lied se melodie speel, sodat jy net weer kan hoor hoe klink hy. Ons het hom bietjie lanklaas gesing.